Van vanoggend se woord is trusting God. En dit is die boodskap wat ons vandag so dringend nodig het. To trusting God. In die tye waarin ons tans lewe, is dit goed om onsself net aan te herinner dat ons nie alleen is nie, dat ons nie sonder hoop is nie, en dat God met ons is. Psalm 56 vers 10 sê, dan sal my vyande agteruit wyk op die dag as ek roep. Dit weet ek, dat God aan my kant is. Al kan jy niks verder vandag onthou nie dit, dat God, ek weet, dat God aan my kant is. Hy is aan my kant, omdat ek aan hom behoort. This I know, that God is with me and my trust is in Him. I know that when life does not make sense, God is still in control. Oor en oor leer die woord vir ons, dat God in beheer is. Jesaja 43 vers 2 sê, as jy deur die water gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. Jesaja herinner ons, dat ons nie vrygestel is, van al die moeilikheid nie. Ons is nie vrygestel nie, maar ons kan daarop staat maak, dat as ons daardeur moet gaan, is God met ons. Wat vir ons in die toekoms wag, maak ons nie angstig nie, want God is met ons. Ons vertroue is in hom. Psalm 42 vers 2 sê dit so mooi, soos 'n hert wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. Die hert is nie net op soek na die waterstroom om te drink nie, want hy vind sy beskerming ook in die water van roofdiere. Smag ons siel ook vanoggend na God, ons het dit nou gesing. Is Vader ook ons bron van lewe vanoggend en ons toevlug in tyd van gevaar? Hoe lyk ons gebedslewe as ons eerlik is? Is ons gebedslewe net 'n 5 minute vroeg in die oggend en dan die res van die dag sonder God? Of is ons gebedslewe heeldag in sy teenwoordigheid, in gesprek met hom, bewus van sy nabyheid, en hy word die bron van ons lewe? Daar is soveel rede, my boetie en sussie, om te juig en te jubel, dat omstandighede nie ons vreugde mag steel nie. Jesaja 61 vers 10 sê, I will greatly rejoice in Jehovah. I will greatly rejoice in Jehovah. My soul will be joyful in my God, for He has clothed me with robes of salvation. He covered me with a robe of righteousness, like a bridegroom adorns himself with ornaments, and like a bride adorns herself with jewels. I will greatly rejoice in Jehovah, for He has clothed me with the robes of salvation. Dit gaan oor Jesus Christus. He covered me with the robes of righteousness, so ons mag voor Vader verskyn, geregverdig deur Jesus. And like a bride adorns herself with jewels, I am a bride, I am loved, I have a promise of a marriage. Die feit dat ek en jy vanoggend kinders van God is, dat ons gered is sonder ons sondes vergewe is soveel rede om te jubel en te juig. Daar is niks wat bygevoeg hoef te word nie. Maar ons weet alles gaan nie altyd net goed nie. Hoe lyk ons liefde vir God as dit met ons gaan soos met oom Habakuk? Habakuk 3:17. Hy moes seker 'n boer gewees het. Alhoewel die vyeboom nie sal bloei nie, en die wingerdstokke geen vrug sal wees nie, die drag van jou lyfboom sal teleurstel.
So hy gaan na die olyfboom toe hy wil oes, teleurgesteld. Die saailande geen voedsel oplewer nie. Anthony het vir my vertel van die mielies waar dan nie bemesting geld vir bemesting is nie, so groot. Die kleinvee uit die kraal verdwyn. Hy moes hier in Suid-Afrika ergens gebly het, en geen beeste in die stal sal wees nie. Hoe sal ons voel? Hoe sal ons reaksie wees in hierdie moeilikheid? Sal ons ook toegewyd soos Habakuk kan wees en sê, nogtans sal ek jubel in die Here, ek sal juig in die God van my heil. Amen. Amen, dit is so. Is ons vreugde vanoggend, is ons blydskap vanoggend in omstandighede, of is ons vreugde in ons verhouding met Vader? U sien, God ken ons pyn en hy ken ons uitdagings. Hy sal ons nie in moeilike tye verlaat nie. Hy bevestig in Jesaja 49:15, hy sê, kan 'n vrou haar suigeling vergeet? Kan nie dink dat 'n ma gaan 'n restaurant toe en sy vergeet die baba daar en loop uit. Kan nie wees nie. Dat sy haar eie ontferm oor die seun van haar skoot nie. Of skoon hulle sou vergeet, al sou dit kan gebeur, nogtans sal ek jou nie vergeet nie. Kyk, ek het jou in die handpalms gegraveer, jou mure is gedurig voor my, sê die Here. God bevestig oor en oor in die woord, dat hy lief is vir ons en vir ons wil sorg. 1 Petrus 5:7 sê, werp al jou bekommernis op hom, want hy sorg vir julle. Ons gaan deur seisoene van uitdagings en bekommernisse, maar hy is altyd met ons. We cannot move from one mountaintop to the next mountaintop without experiencing a time in the valley. But we stand on the promises of God that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. God is on our side, my brother and sister. God is fighting for us. Deuteronomium 31:6 sê, be strong and of good courage. Do not fear, nor be afraid of them. For Jehovah your God is He who goes with you. He will not fail you, nor forsake you. Even though we may feel weak at times, God gives us strength. 2 Corinthians 12:9 sê, and He said to me, my grace is sufficient for you, for my power is made perfect in weakness. Most gladly, therefore, I will rather glory in my weakness, that the power of Christ may overshadow me. Dit word van ons verwag om ons kruis op te neem en Jesus daagliks te volg. Hierdie is eintlik 'n baie interessante skrifgie. Lukas 9:23. Ek lees hom vir u, dan sal ons hom 'n bietjie oopbreek. Lukas 9:23 en hy sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon en sy kruis elke dag opneem en my volg. Want elkeen wat sy lewe wil red, sal dit verloor, maar elkeen wat sy lewe om my ontwil verloor, hy sal dit red. Ek herhaal gou. En hy sê vir almal, as iemand agter my aan wil kom, met ander woorde, dit is 'n voorvereiste om 'n disipel te wees. Dit is 'n voorvereiste om 'n disipel te wees. As iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloon. Ons eie wil, ons eie krag, ons eie insigte en slegs in afhanklikheid van Jesus lewe. En sy kruis elke dag opneem. Wat beteken dit? Ons is saam met Jesus gekruisig. En ons leef nie meer nie, maar Christus leef deur ons. So daarom neem ons die kruis van Jesus op. Sy kruis word ook my kruis. Met ander woorde, die oorwinning wat Jesus behaal het, neem ek op.
Dit wat Jesus op die kruis vir ons behaal het, genesing, oorwinning, autoriteit, is ook myne, en ek neem dit elke dag op. Elke dag herinner ek myself aan wie ek is in Christus. Ons lewens as Christene is in Vader se teenwoordigheid. Ons lewe voor hom. Ons lewe is oop en bloot. Selfs ons gedagtes is oop en bloot voor hom. Wat ons doen, wat ons sê, is oop en bloot voor Vader. Niks word van hom weggesteek nie. Sondag is dit maklik om die Here te dien. Dit is maklik om met medeboeties en sissies ons hande op te hef en om die lof te bring, maar wat van die ander 6 dae wat wag? We need to live for God 7 days a week. Of ons nou baie besig is, of as ons ontspan, kan ons harte nog steeds op hom gefokus wees. In times of prosperity and in times of adversity, we trust in God. Filippense 4:12 bevestig. Hy sê, I know both how to be abased and I know how to abound. In everything and in all things, I am instructed both to be full and to be hungry, both to abound and to suffer need. I can do all things through Christ who strengthens me. Faith that has remained after it has been tested by fire is worth more than precious gold, the word teaches us. Psalm 92 verse 13. I say, those that are planted in the house of Jehovah shall flourish in the courts of our God. Those that are planted in the house of Jehovah shall flourish in the courts of our God. Wees seker waar jy geplant is, my broer en sussie. Moenie die byeenkomste nalat nie, want jy is geplant om hier te wees. En hierdie is ons gunsteling skrif vir hierdie vers 15. Hy sê in die gryse ouderdom, in die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Hulle sal vet en groen wees. Vet en groen. Maar is dit nie so waar nie, nee? As ons 'n jong boontjie geplant het, en hy begin vrug dra, gewoonlik pluk hulle daai vrugte af, dat daai boontjie kan sterk word. Maar daar kom 'n dag wanneer daai boom groot is, en hy produseer sy vrugte. So aan al my boeties en sissies wat grys is, in die gryse ouderdom sal hulle nog vrugte dra. Dra vrug, die wêreld het ons vrug nodig. To live for God daily, we must cast our daily cares on Him. 1 Petrus 5:7 herinner ons, werp al julle bekommernisse op hom, want hy sorg vir julle. We commit all that concerns us to God. We become His concern. Is dit nie lekker nie? We commit all our concerns to God, then we become His concern. Ons verstaan nie altyd Vader se weë nie. 1 Korintiërs 13:12 sê, want nou sien ons deur 'n spieël en 'n raaisel, maar eendag van aangesig tot aangesig. Nou ken ek ten dele, maar eendag sal ek ten volle ken, net soos ek ten volle geken is. Ons mag nie altyd alles verstaan wat om ons aan die gang is nie, wat in die wêreld gebeur nie, maar dit weet ons, dat hy wat 'n goeie werk in ons begin het, sal met ons wees tot die dag van Jesus Christus. Daarom is daar geen rede om vrees te hê oor môre nie. Maar gaan nie die volgende slide toe dan. A God-centered person, 'n persoon wat sy verhouding met Vader geanker is, wat God eers in sy lewe het. A God-centered person shows trust, faith, courage, grace, hope, peace, strength, and clarity when trouble comes. Hulle hardloop nie rond soos 'n afgekapte hoender se kop sonder 'n kop nie. They have clarity when trouble comes. But a problem-centered person, 'n persoon wat die probleme eerste stel in plaas van God eerste,
A problem-centered person shows fear, he shows worry, he shows anger, despair, vulnerability, confusion when trouble comes. He's confused. Want God het ons nie 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van krag en liefde en selfbeheersing. En ons weet dat vir hulle wat God liefhet, alles ten goeie meewerk vir hulle wat na sy voorneme geroepe is. God is in control, my brother and sister. We can rest in peace in that knowledge. Ek wil vir julle 3 skriffies uit the Good News vertaling lees in Engels. 2 Corinthians 4:16. For this reason, we never become discouraged. Even though our physical being is gradually decaying, die heupe word seer, die rug is seer, yet our spiritual being is renewed day after day. Daai gees word net sterker en sterker. And this small and temporary trouble we suffer will bring us a tremendous and eternal glory, much greater than the trouble. For we fix our attention not on things that are seen, but on things that are unseen. What can be seen lasts only for a time. But what cannot be seen lasts forever. Om ons vertroue in 'n persoon te sit, sal ons teleurstel. Dit is so. Mense is mense. Om ons vertroue in 'n persoon te stel, sal ons teleurgestel word. Om ons vertroue in 'n belegging of geld in die bank te sit, is net so onseker. Om ons vertroue in ons eie vermoë te plaas, kan net so verloor word deur 'n ongeluk, deur swak gesondheid. Maar ons kan wel ons vertroue in die een sit, wie onveranderlik en onverganklik buite tyd is, en dit is Abba Vader. Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. I am with you, I will strengthen you, I will help you, I will uphold you. Daar kom 'n tyd, my boeties, in elkeen van ons lewens, waar ons geloof en ons vertroue in God getoets word. Tye waar die vallei so diep lyk en die bergtopper nog so ver weg is. Maar hoor weer sy belofte. Wees nie bevrees nie, ek is met jou, ek is jou God, ek versterk jou, ek help jou, ek ondersteun jou. Die wat op die Here wag, sê die woord, kry nuwe krag, hulle vaar op met vleuels soos die arende, hulle hardloop en word nie moeg nie, hulle wandel en word nie mat nie. Psalm 94 vers 19, hy sê, whenever I am anxious and worried, you comfort me and make me glad. Even in desperate situations, we can be filled with the joy of the Lord. His word brings encouragement. God brings joy to our soul, even during times when we are most anxious, by simply knowing that He is present and trusting in His power. Ek herhaal graag vir u net Jesaja 43 vers 2. As jy deur die waters gaan, is ek by jou. En deur die riviere, hulle sal jou nie oorstroom nie. As jy deur vuur gaan, sal jy jou nie skroei nie, en die vlam sal jou nie brand nie. God beloof nie dat ons nooit deur moeilike tye sal gaan nie. Maar hy beloof ons dat hy homself, die skepper van die heelal, reg daar by ons sal wees, om ons te versterk en te hou en te beskerm. God verseker ons dat omstandighede ons nie sal oorweldig nie, al voel dit soms vir ons so. Jesaja 59 vers 1 sê, kyk, die hand van die Here is nie te kort om te help nie, en sy oor is nie te swaar om te hoor nie. Ek wil begin om af te sluit. God's arm is not too short to save. Nothing is impossible for God. Because we know this, we will keep on praying, no matter how impossible
the situation seems. No matter how far the loved one seems to be from God, God can save them. No matter how desperate the situation may be, God can provide. Ons bly bid vir die een, wie die brood en visies vermeerder het, die een wie blinde oë oopgemaak het, die een wie 'n muntstuk in 'n vis se mond gesit het om tempelbelasting te betaal. Daniel 2:21 says, and he changes the times and the seasons. He removes kings and he sets up kings. Amen en amen. Volkome in beheer is ons Here. Kom ons bid net saam. Dankie Here dat ons vanoggend net weer kon bemoedig word deur die kosbare woord. Dankie Vader, as ons in die middel van 'n rivier of is in die middel van 'n storm, weet ons dat U is met ons, Here. U sal ons deurlei, U sal ons deurdra. Die woord sê niks sal ons kant toe kom wat ons nie sal kan hanteer saam met U nie. Al die eer behoort aan U. En ek wil bid vanoggend, Here, vir my boeties en sissies wat deur ook uitdagende tye gaan. Here, wat sit met seer hier binne in hulle, met hartseer, Here, met drama en moeilike tye wat van kindsdae af al aangedra word en saamgedra word. Ek bid, Here, dat U sal vrymaak vanoggend. Here, dat U die ketting sal breek, Here, dat ons hier sal vry uitstap. Ons sorge op U gelos, Here, want ons weet U sorg vir ons. Ons eer U en ons aanbid U vir hierdie rooi letteroggend, Here. Ons dank U vir die teenwoordigheid van die Heilige Gees wat kom om te bedien en te kom werk, Here. Ons loof en ons prys U daarvoor. In Jesus se naam bid ek dit. Amen.